Welkom by Klein TV. Vandag gaan ons leer oor my liggaam en al die liggaamsdele op my liggaam. Eerste het ons die kop. Raak aan jou kop. Mooi, die kop is bo op jou lyf. Dan kry ons jou hare. Raak aan jou hare. Mooi, dit is jou hare. Dit is jou oog of oë. Kan jy aan jou oog raak? Baie mooi. Dan kry ons jou neus. Jy het een neus. Raak aan jou neus. Jy kan ruik met jou neus. Dan kry ons jou mond. Raak aan jou mond. Ja. Jou mond kan geluide maak. Tande. Waar is jou tande? Kyk of jy jou tande op mekaar kan byt. Dan kry ons jou tong. Dit is jou tong. Kan jy tong uitsteek? Baie mooi. Ons kry jou ore langs jou kop. Kan jy aan jou oor raak? Mooi. Daarna kry ons jou nek. Raak aan jou nek. Baie mooi. Kan jy aan jou skouers raak? Wel gedaan. Ja, dit is jou skouers. Dan kry ons jou arm. Jou arm kan beweeg. Raak aan jou arm. Jy het twee arms. Dit is jou hande. Kan jy hande klap? Baie mooi. Dit is jou hande. Dan kry jy vingers. Raak aan jou vingers. Jy het 10 vingers. Dit is jou maag. Kan jy aan jou maag raak? Baie mooi. Jou maag is in die middel van jou lyf. Dan kry ons bene. Kan jy aan jou lang mooi bene vat? Ja, hulle help jou om te loop. Dit is jou knie. Kan jy jou knie buig? Raak 'n bietjie aan jou knie. Ja, jy het twee knieë. Dit is jou voete. Kan jy aan jou voet raak? Baie mooi. Op jou voete kry ons tone. 10 tone. Kan jy hulle wikkel? Hulle kan wikkel. Kan jy aan hulle raak? Dit is al jou liggaamsdele. Tot volgende keer. Totsiens.